Dit is vir ons lekker om vandag weer hier saam met julle te kan kuier. So op die tweede Sondag hier van die skoolkwartaal van 2026. Weliswaar al die laaste Sondag hier van die maand van Januarie, kan jy glo. Vandag gaan ek met jou saamgesels, jy het 'n teks uit 1 Korintiërs 1, daar van vers 10 af. En Paulus praat met die gemeente daar oor verdeeldheid wat dit lyk my daar in die gemeente is. So lees saam met my 1 Korintiërs 1 daar vanaf vers 10 af. Ek pleit by julle broers in die naam van ons Here Jesus Christus dat julle almal eensstemmig sal wees en dat daar nie verdeeldheid onder julle sal wees nie, maar dat julle volkome eensgesind mag wees met dieselfde denkwyse en dieselfde oortuiging. My broers, ek is deur Chloe's mense ingelig dat daar twiste onder julle is. Wat ek bedoel, is dat elkeen van julle sê, ek is van Paulus, of ek van Apollos, of ek van Cephas, of ek van Christus. Is Christus verdeel? Paulus is tog nie vir julle gekruisig nie, of is julle dan in die naam van Paulus gedoop? Ek dank God dat ek afgesien van Crispus en Gaius nie een van julle gedoop het nie, sodat niemand kan sê dat julle in my naam gedoop is nie. Ek het wel die huisgesin van Stefanas gedoop, maar verder weet ek nie van iemand anders wat ek gedoop het nie. Christus het my immers nie gestuur om te doop nie, maar om die evangelie te verkondig. Nie met wysheid van woorde nie, sodat die kruis van Christus nie sy krag ontneem word nie. Die boodskap van die kruis is immers dwaasheid vir diegene wat verlore gaan. Maar vir ons wat verlos word, is dit die krag van God. Ons gaan tot sover saam lees daarso. Dit is natuurlik vir ons as gelowiges 'n teks hierdie wat eintlik baie nader slaan as wat ons dalk gewillig is om te erken. Hierdie teks is iets wat begin hier by 'n plek van Paulus wat homself in 'n gemeente bevind, en in die eerste paar verse wat hy vir hulle vertel het van hoe dankbaar hy is dat hulle ook gelowiges is en die goeie goed wat hy hoor, maar dan hierdie gedeelte wat hulle wil aanspreek oor die kwessie wat daar in hulle gemeente is, en laat blyklik is dit hier verdeeldheid. Nou, vandag en in hierdie tyd waarin ons leef is die epifanietyd. Dis 'n tyd waar ons vier hoe God homself aan ons openbaar het. Dit is wat epifanie beteken. En as jy teruggaan na die profeet Jesaja toe, dan hoor jy baie daardie pragtige woorde, nee. Die God wat in duisternis rondgedwaal het, het 'n groot lig gesien. En daardie groot lig, vriende, is Jesus. Maar hier is die ding. Ons leef in 'n wêreld vol stemme, vol opinies, vol mense wat sê, volg my, luister na my, of ek het die waarheid weet. Op sosiale media, in die politiek, selfs in die kerk hoor ons dit. En voor jy weet, is ons nie meer gefokus op die een groot lig nie, maar is ons besig om oor al die klein liggies te beklei. En dis presies wat hier in die gemeente in Korinthe besig is om te gebeur. Die stad waar Paulus hierdie brief aanskryf, Korinthe was 'n hawe stad gewees, 'n welvarende, 'n strategies geleë stad gewees. Mense van oor het daar kom woon. En daar was 'n plek, dit was 'n plek gewees met baie idees en waar baie filosowe baie keer gebots het teen mekaar. Waar retoriese vaardighede, nee, om baie goed te kan praat voor mense en slim praatjies hoog geag is. En dis in hierdie omgewing waar hierdie gemeente van Korinthe dan is, wat Paulus homself dan hierdie gemeente gestig het. En iets gebeur in hierdie gemeente wat hom diep pla.
hierdie verskillende argumente, soos wat die kultuur van daai dorp was, het begin om homself wortel te skiet in hierdie gemeente. In die eie gemeente begin daar groepe vorm. Ek is van Paulus, het sommige gesê. Nee, ek is nie van Paulus nie, ek is van Apollos, het ander gereageer. Apollos was terloops dan 'n briljante spreker in daardie dorp gewees. Ag nee wat, Petrus is die beste, het 'n derde groep gesê. En dan is daar ook dalk hierdie hoogheiliges onder die groep wat gesê het, nee, ons is van Christus, asof hulle die enigste ware gelowig is. En kom ons kyk wat die Paulus nou hieroor te sê. Paulus hoor van hierdie verdeeldheid en hy skryf vir hulle 'n brief. En let op hoe hy begin. Hy begin nie met 'n klomp teologie om eintlik op hulle kultuur van redenasies met hulle om te gaan nie. Nie met 'n lang betoog nie. Hy sê in vers 10 eenvoudig, ek doen 'n beroep op julle in die naam van ons Here Jesus Christus. Hy plaas met ander woorde onmiddellik hulle voor die aangesig van Christus. Dis asof hy sê, julle staan 'n bietjie stil. Onthou vir 'n oomblik wie julle werklik volg. Onthou wie dit regtig is wat saak maak. En dan gebruik Paulus 'n woordjie hierso in die Grieks wat baie sterk is eintlik. En dis die woordjie skismata. Dit beteken letterlik om te skeur, om soos 'n kledingstuk geskeur te word. Die gemeente hier is nog nie heeltemal stikkend en uitmekaar geskeur nie, maar hierdie skeur is duidelik sigbaar. En Paulus sê, julle, wanneer ons skeure sien, dan moet julle werk vir eensgesindheid. Julle moet dit herstel. Maar luister, dit beteken nie almal moet dieselfde wees nie, natuurlik nie. Dit beteken nie die kerk moet uniform wees nie, natuurlik nie. Paulus verstaan dit trouwens ook glad nie so nie. Hy verstaan ook dit as die liggaam van Christus met die diversiteit van gawes en mense wat by mekaar kom. So lees ons later in die boek van Korinte. Elk met sy eie funksie, maar wat hy wel sê is, julle kernoortuiging moet saamstem. Julle moet uit een mond praat, een getuienis hê vir hierdie wêreld. En daardie kern is nie jou manier nie. Dis nie jou verstaan nie. Dis nie al jou opleeswerk wat jy hierdie week al op Facebook gedoen het nie. Dis nie al jou take of jou oortuigings van wat 'n kerk reg is of predikant of hoe 'n erediens ingeklee moet word of dalk aktueel in hierdie tyd waarin ons leef, wat 'n synode besluit die regte een is nie. Christus en die kruis, dis die sentrale ding waarop ons moet ooreenkom. En dan vra Paulus 3 retoriese vrae wat regtig tuis slaan vir ons in vers 13. Is Christus dan verdeel? Is hy? Natuurlik nie. Wie is vir julle gekruisig? Paulus skryf self hierdie brief en hy sê, is Paulus dan vir julle gekruisig? Hy sê, nee, net Christus. En in wie se naam is julle dan gedoop? Is julle my naam gedoop? Nee, ons is in Christus Jesus se naam gedoop. En vriende, dis die punt. Daar is net een lig. Daar is net een wat gekruisig is. Net een in wie se naam ons gedoop is, en dis nie Paulus se nie, dis nie Apollos se nie, dis nie enige predikant of enige leier se nie, dis in die naam van Christus. En weet jy, ons sukkel met dieselfde ding vandag. Ons vorm groepe, né? Luister maar mooi praat mense, ons hou van hierdie predikant se preke, of ons hou van daai kerk se manier. Ons gaan na daai ene toe, want hulle musiek, dis daarom ware aanbidders van die Here daar. Ons groep, ons kerkdenominasie het die regte teologie beet. En voor jy weet, is ons nie meer gefokus op Christus nie. Ons is besig om ons eie voorkeure voor te beklei. En Paulus sê, stop. In die naam van Christus, stop. Hy is ons lig en hy alleen. Nou herinner Paulus die Korintiërs aan iets baie belangrik, aan hulle doop. Hy sê in vers 14, ek is dankbaar dat ek nie een van julle gedoop het nie, dalk vir Crispus en vir Gaius en die huisgesin van Stefanas.
Maar hoekom sê hy dit? Want hy wil voorkom dat die mense dink, wel, ek is daarom deur Paulus gedoop. Ek so spesiaal. Hy wil hê hulle moet onthou, julle is in Jesus Christus se naam gedoop. Julle behoort aan hom. Die doop was in daardie tyd vir jou 'n inburgeringsgeleentheid gewees, 'n inburgeringsritueel gewees in die liggaam van Christus. Dit was 'n sigbare teken dat jy nou aan hom behoort. En Paulus se punt is, dit maak nie saak wie jou gedoop het nie. Wat saak maak is in wie se naam jy gedoop is. Die liggaam van Christus is nie 'n versameling van faksies nie, julle. Dis een liggaam met een hoof, Christus Jesus. Onthou jou doop. Dalk was jy klein en 'n baba gewees, dalk was dit later in jou lewe gewees. Maar onthou, jy is nie gedoop aan 'n spesifieke denominasie se naam nie. Jy is nie in die naam van 'n spesiale predikant of wie ook al, dalk is dit spesiaal gewees in 'n oupa of iemand wat jou kon doop nie. Nee, jy is gedoop in die naam van Jesus Christus en dit beteken iets. Dit beteken jy behoort aan hom. En as ons aan hom behoort, dan behoort ons ook aan mekaar as liggaam van Christus. Hy is die hoof van hierdie selfde liggaam. Selfs as ons verskil oor musiek en erediens, of dalk oor politiek, ons is een liggaam. Julle het dalk gehoor van onlangse situasies, ja, van synodes wat weggetree het van mekaar af. Ander denominasies besluite wat ook bekend gemaak is in hierdie laaste tyd. En ons baie verwarring, nee, dalk baie hartseer ook by mense en mense wat vra, wel, maar wie het dit nou gelyk? Watter groep het nou die waarheid weet? En Paulus sê, verkeerde vraag. Daar's net een antwoord. Christus, die gekruisigde, hy is ons lig en hy is ons redding. Geen synodale verband nie, nie 'n denominasie nie, Christus, en hy kan nie verdeel word nie. Paulus eindig hierdie gedeelte dan met 'n kragtige stelling wat hy daar in vers 17 maak. Hy sê, Christus het my nie gestuur om te doop nie, maar om die evangelie te verkondig. En dit nie met die wysheid van woorde nie, met ander woorde, hy stel dit nie gelyk aan die kultuur wat daar was in Korinthe nie. Hy sê nie so nie, want hy wil nie hê die kruis van Christus moet sy krag verloor nie. Wat bedoel hy? In Korinthe se kultuur was hierdie manier om baie goed voor mense te kan praat mos nou belangrik. Die kuns van mooi woorde praat, slim argumente was baie belangrik. Apollos was juist mos nou bekend daarvoor gewees. En mense het soos fans agter hierdie sprekers aangeloop en by hulle aangesluit, vir al die mense wat mooi en oortuigend en charismaties kon oorkom en praat. Maar Paulus sê, my werk is nie om 'n indruk op julle te maak met slim argumente nie. My werk is nie om mense te oortuig met mooi praatjies nie. My werk is om die evangelie te verkondig. Die boodskap van die kruis. En hier is die ding, die evangelie, die boodskap van die kruis, is juis nie 'n slim filosofie nie. Dis nie 'n motiveringstoespraak nie. Dis nie waaroor kerk gaan nie. Die boodskap van die evangelie van Christus wat gekruisig is by beste 'n skandaal gewees in die Bybelse tyd gewees. Dis 'n verhaal vir ons van God wat afgesien het van sy heiligheid en sy majestisiteit in die hemel en mens geword het onder ons, wat kom lei het, wat self gekruisig is voor hy natuurlik weer herstel is daar in die hemel. En daardie boodskap wat so dom klink vir die wêreld, ons hoor dit oral, mense wat sê, wat se God is dit? Wat homself op die manier sal verheerlik. Dis die boodskap wat ons verkondig. Nie ons slim redenasies en idees nie. Nie ons eie interpretasies nie. Die evangelie van Christus. Jesus sê in Matteus 4, ons moet die lig vir hierdie wêreld wees. Ons is 'n skynsel van die lig wat hy reeds gebring het.
Maar hoe kan ons duidelik skyn julle, as die kerk blyk of hy verdeeld is? Mense buite die kerk kyk na ons en hulle sê, julle kan nie eers saamstem oor goed nie, hoe moet ons julle glo? En ek dink is 'n baie billike vraag van hulle af. Ons getuienis word verbreek wanneer ons vergeet dat ons een liggaam is met een opdrag om die een evangelie van die een Christus te verkondig. Nie ons weergawes nie ons interpretasies nie. Een evangelie en een lig vir hierdie wêreld. Daar's 'n pragtige sin wat ek hierdie week gelees het, uit een van die kommentare wat sê, die kruis skep sy eie ekonomie. Die kruis skep sy eie ekonomie. Wat beteken dit? Dit beteken, die kruis skep, met ander woorde verander, die manier hoe ons dinge waardeer, waarde heg aan dinge. Dit herdefinieer wat belangrik is. Voor die kruis is ons almal gelyk. Sondaars wat genade ontvang het, dis wie ons almal is. Voor die kruis is daar geen ruimte vir trots of geen ruimte vir faksies nie. Die kruis herinner ons. Dit gaan nie oor wie die beste leier is nie. Het gaan nie oor wie die mooiste preke lewer nie. Het gaan nie oor by watse musiekstyl of kerkgenootskap of wat ook al jy inskakel nie. Dit gaan oor Jesus. Hy is ons lig. Hy is ons redding. En as ons dit onthou, as ons hom die middelpunt hou, dan sal ons mekaar ook vind. Dan sal ons een liggaam wees. Dan sal ons een lig in hierdie wêreld laat inskyn. So is die vraag vir jou vandag. Wat is die faksies in jou lewe? Waaroor raak jy verdeeld van ander gelowiges? Dalk is dit sommer oppervlakkige goed, soos hoe kerkmusiek moet klink. Dalk is daar 'n bietjie politiek daarby. Dalk is dit vir jou dieper teologiese worstelingsvrae. En dan, hoe kan jy dan, as hierdie 'n opdrag na jou toe kom vandag, werk aan eensgesindheid? Hoe kan jy vandag net een stap dalk neem, om die fokus terug te plaas op Christus? Dalk is dit juis 'n gesprek met iemand van wie jy verskil. Nie 'n gesprek om te oortuig met slim redenasies nie, soos Paulus nou gesê het nie. Nee, gesprek om te luister. Dalk is dit vir jou 'n stap alreeds om net te kan erken, ek het my eie voorkeure belangriker gemaak as die evangelie. Dalk is dit vir jou om net weer stil te word voor die kruis en te onthou, Christus is ons lig. Kom ons onthou dit saam vandag. Daar's een lig, Christus. Daar's een liggaam, die kerk, wat een stem in hierdie wêreld moet hê. Kom ons bid saam. Here, dankie dat U ons as 'n kerk ook in hierdie tyd waar daar so baie opinies is om te lewer, vir ons kom saambring rondom die eenvoudige boodskap van Christus en die kruis en die evangelie. En dat dit is wat ons vir hierdie wêreld moet vertel. Ag Here, help ons ook as die kerk, as gelowiges, dat ons niks bo die kruis en bo die evangelie van Jesus Christus sal plaas nie. Laat ons die genade toe, Here, om te kan terugstaan en ook maar soms af te sien van ons eie opinies en standpunte. Ons weet, Here, dit moet oor U gaan. Laat dit dan ook so wees in ons lewens. In Jesus naam. Amen. Dankie dat jy vandag ook saam geluister het. Ons is natuurlik vol stoom aan die gang weer by die gemeente en ons sien uit daarna om volgende week weer saam met julle te kuier. Mooi bly, totsiens.